Mornings, mornings, sien julle. Is Maandag, nuwe week, nuwe uitdagings, sowel 'n nuwe blessing. So let's go. Baie van julle het mos nou vir my ingetag op die matcha video's wat die mense gemaak het en gesê die matcha proe soos gras. Ek weet presies waarvan hulle praat as hulle sê die matchas proe soos gras. Maar volgende keer as julle julle matchas gaan koop, gaan koop dit by Vida Cafe. Dit is die enigste plek waar ek my matchas koop. Ek koop dit by geen ander plek meer nie because almal s'n proe net vir my te na gras. Die is die strawberry matcha. Bro, en dan net ek 'n sip. En sy is Gorgina. Ooh, dis 'n groot slice. Ek kyk op Jolan ek dink. What do you call it? A matcha, no? Is die eerste keer wat Babs ook 'n matcha try. Die is 'n mozzarella en jalapeno met bacon op. Het brandt wel hals. Ons staan voor hier bietjie by die beach. Warm vandag. Pap sê ek moet lekker tyd gaan vat nou. Het mos jou goed taste dan? Mm. Let's go do a cold plunge. Is it negative? Ek moet al my moed bymekaar skraap. Dink julle ek moet gaan? Want Blouberg se water speel nie met 'n mens nie. Is yskoud. Het jy jou swemklere, jou werkshorts aan? Nee, ek het 'n shorts aan so. Let's go. Wie ernstig? If you in, I'm in. Pressure rise. So onthou, ice strawberry matcha, Vida Cafe. Julle moet 'n beautiful dag verder hê en onthou ons dra mekaar. Ek gaan nog eers nog gou bepeins by mekaar skrap wil ek in Rico water hardloop.